Juliet 50, Kobus, Juliet 50. Tannie Ella van Dijk van Brandvoort in die Vrystaat roep elke morgen klokslag om 6:00 die boere in die distrik, om te hoor of daar enige moeilijkheid deur die nacht op die plase was. Elke morgen groet meer as 20 boere terug wanneer sy hulle geroep het. En Nico sê altyd, morgen Tannie Ella, lekker dag. Dan sê ek vir hom ook, lekker dag. Daar is niks wat by al voorbij glip nie, want alles wordt aangeteken. En intussen tyd roep ek, sê ek vir allemaal wat verjaar, of sy kinders verjaar, huweliks, herdenkings of verjaarsdag. En ek sê dan eenmaal in die week wie se beurt het is om buurtwag te ry. Morgenochtend is hulle antwoord, dat we sê dat dan Ella ons het buurtwag gery, daar was vreemde skape op die pad of daar rondloper honde of as daar moeilikheid was, dan stel hulle dadelijk die ander in kennis en dan tree die geroep saam op om te help in geval van nood. En dit het nou die dag gebeur wat julle vee diewe gekry het, nie? Ja. As dit nie honde is wat die diere vang nie, dan is dit mense wat laai wat nie moet laai nie.